Swaar gegaan in my dae. Ek het op 'n stadium, my pa het my een onderbroek 'n jaar gegee. As hy hard word, dan dop jy hom net om. Hy is later net sulke stofwolkies se broer, maar skud hom maar so af, ou broer, skud hom maar so af. En ek het met 'n vroumens uit te gaan, maar ek dink dit was die lelikste mens wat ek in my lewe gesien het. Ga! Onaanvaarbaar. My auntie, kyk, ek is nou nie 'n oil painting in my hella perke, man. Sy het nou vir my soos regte ongeskraapte afval gelyk. Skurf, man, skurf. Ga! Sy is nou soos wat oupa's van Sewe Laan sal sê, sy is nou rondom skrik. As haar ma moes 'n skaap chop om haar nek vasmaak dat die hond ook moet daar speel. As ek haar gevat het om te gaan fliek, en op pad fliek toe het sy 'n maagprobleempie gekry en sy moes 'n veldie vang en die veldie vir haar geknor. Onaanvaarbaar. En haar ma het op 'n ouderdom van 55 het sy vir die 5de keer loop lam. Toe ek vir die oom vra, oom, hoe kry julle dit reg dat die auntie op 'n ouderdom van 55 vir die 5de keer kan loop lam? Toe kyk hy my so, toe sakkie. My vrou is so vrek dat jou te bak en net so ligte stootjie vat hy. So is like die oom wat eendag klaar geboor het met die vrek tot jou tabakkie wat 'n nuwe battery gekry het, toe besluit hy, dis tyd dat hy 'n bietjie by die huis loop uitkom vroeg in die middag. Toe so onder die peperboom stop met die bakkie, toe hy die trap so opstap, toe sit mamma so met 'n tassie gepak, wag sy vir hom. Sy kyk hom so, sy vra vir hom, papa nou, of hy vra vir haar, mamma nou, waar toe gaan jy? Dis mos nie vakansie nie. Sy sê, papa, jy verstaan nie, hierdie is nie 'n vakansietas nie, dis 'n tatatassie. Hy sê, waar toe gaan jy? Sy sê, papa, gisteraand toe jy gestort het, toe praat ek met 'n vriendin van my in Johannesburg, toe sê sy vir my, weet jy dat dit wat jy jou man in die aand verniet gee, kan jy 400 rand te aanmaak. Sy sê, papa, ek is gatvol gebore, ek wil maar geld, ek is gatvol. Die oom stap so in die huis en so half uur later, toe kom hy om my, toe hy sê, hy is ook, sy tas ook gepakt, op sit hy so langs mamma. Observeer hulle mekaar so. Hy kyk haar so, sy kyk vir hom, sy vra vir hom nou, papa, waar toe gaan jy? Hy sê, ek gaan saam. Sy sê, om wat te maak? Hy sê, ek wil sien hoe die hel kom, jy moet 800 rand 'n jaar uit. Nou, sê die twee mans, die oom is vreeslik, kyk, jy weet mos hoe werk die besigheid. 'n Huwelik is mos 'n interessante ding. Hy gaan mos deur stormwaters en dan loop hy weer op 'n stadium glad. Maar jy weet waarvan ek praat. Nou, sit die twee. Nee, jy kan maar lag, broer, daar is nie fout nie. Sit die twee mans so, die oom Hoeka, die auntie se man, het hy hom elke aand op vergryp, want hy het twee dogters gehad. En hulle het nie vreeslik op sport uitgeblink nie, maar wel op 'n ander gebied. En dit so redelijk elke 9 maande afgelei. Sit hulle een aand so by die kroeg en dan kyk die een man die ander man so, hy sê vir die een, sê die een oom vir die ander man, hy sê, jong, wie, sit ek er met 'n vreeslike probleem. Hy sê, wat is dit? Hy sê, my vrou praat nou al vir 2 jaar nie meer met my nie, ek oorweeg het nou al om te skei. Hy sê, jy moet mooi dink, mens kry min sulke goeie vrouens.